Hoe groot is die wonder van die natuur? Selfs tot in die skemeruur van die menslike siklus vind jou verwysingsveld sy weerstand. In so op 55-jarige ouderdom trek Martie se man een aan sy mond skeef langs die tafel en kom tot ruste in 'n warm bak aksstel. Martie bly gedemp sterk deur die smart, begraaf hom met die nodige waardigheid. Bedank almal vir die blomme en Bella vriendin, Fy. Huis word al hoe groter, sê sy. Pak jou goed, ek koop 'n flat. Fy is al single van pepertyd af, sy is maar te dankbaar om in te trek. Twee sit kort vas, maar hulle bly op die derde verdieping, is naby die winkels en die flat sit 'n nagwag. Martie voel, die lewe gaan aan, sy bly maar in die kombuis kook, soos vroeër vries wat te veel is. Fy het weens jare van onthouding lank al gevoel haar behoefte aan genot wegkrimp tot die laaste bietjie hittigheid nog net in haar vingers te vind is. Sy sit voor die TV en brei haar kombers. Hoekom sy begin brei het en of sy ooit gaan ophou het sy lank al vergeet. Kombers maak die hele flat vol. Saans bind sy af, gaan klim in onder die stuk in die kamer. Soggens staan sy op, ry verder waar daar nog plek is. Martie sê not te hel sit sy plante uit, maak plek. Nou hang een stuk by die venster uit. Die aand sê die twee voor die TV. Floep ruk vyf van die bank af. Martie hol venster toe. As weer 'n kar op die kombers, sê sy. Wag net dat die robot groen word. Fy. Kar trek weg, Fy soek haar steke. Jy moet die ding uit die pad uitloop, haal sê Martie, jou knie gaan ingee. Fy staan op met vreemde oë, ek hoor 'n roepstem, sê sy. Is die TV, sê Martie. Ek hoor om duidelik, sê Fy, dwars deur my lyf. Tantjie concussion, sê Martie. Kry jou jas, sê Fy, ek bel vir transport. Martie wil nog protesteer, maar Fy ta uit by die deur, taxi wag op die kombers. En waar toe gaan ons, sê Martie, ek weet jy, sê Fy, ry net, meneer, ek sal sê wanneer jy moet stil hou. Twee blokke verder skreef Fy Briek so harder die driver eers moet help om Martie onder die seat uit te kry. Voor hy die klei geld kan uitsort. Sien jy sê Fy die skrif is aan die muur. Voor hulle staan 'n massiewe gebou. Heel bo se billboard met liggies. Fy lees om hart op geselle sê sy en sleep vir Martie tot by die box office. Hoeveel vrase vir die meisie agter die glas? Lyk vir my soos 2, sê die meisie. Sy is wragtig slimmer as wat sy lyk, sê Martie. Ek praat van die prys, sê Fy. Is R45 te koop, sê die meisie. Ek eet die afval, sê Martie. Dan vat jy 2 keer pudding, sê Fy. Sleep haar op met die trap. Hier in die foyer staan 1000 mense met glasies wyn. Moet die helse kombuis, wie sê Martie? Hoe gaan hulle alles warm kry? Hou net jou bek, sê Fy. Sy is rooi van die koors. Ek hoor hom duidelik, sê sy. Trip 'n meisiekie met 'n uniform, waar is my plek, sê sy. Die tyd raak, man. Meisiekie vat hulle in tussen rye en rye seats. Oral speel mense by die deure in skares, ou vrouens met perels en jong mannetjies met pauleneks en melk in baadjies. Lyk soos oordeelsdag, sê Martie, die mowwe is weer heel voor. En waar is my tafel? Ek het hierdie geëet op my skoot, wat hoor ek in elk geval, nou is die krag ook af. Toe raak die hele plek pik donker. Iewers trek 'n orkes los met 'n klipharde wals. Daar skuif 'n gordyn op en daar's 'n groot vloer met 'n blou lig. Is 'n hoerhuis, sê Martie. Geselle.
Jy sal rekenskap gee van hierdie nag nie eers op my troue het ek 'n dansvloer geduld nie. Toe flits daar wit lig en daar verskyn 'n visioen met spiere in tyds. Hy trek al sy tone op 'n punt en lig sy been tot by sy oor. Vy gooi handsak met 'n boog tussen die Poloniks in 'n klim op haar stoel. Vervloek is my breipen, skree sy. O, roep stem, vergeef my. Neem my nou en wag nie langer. Orkest speel al hoe vinniger. Visioen hardloop spring, spring in die rondte. Bravo, skree die Poloniks. Sit, sê Martie, die ding soek sy broek. Kom die meisiekie met die uniform tussen die seats deurgekruip, is daar 'n probleem, vra sy. Nee, dankie, sê Martie, stuur net die waiter as die krag weer aangaan. Vy sit en snik in haar hande. Toe sy haar drumrol en daar spring 'n anorexiek meisiekie agter die gordyn uit. Trippel al agter die een met die tights aan. Heer ek tog, sy is dood, sê Martie. Sing, Mr. Postman, skree sy. Sst, sê jy vrou moet een vir, blaas jou self, jou harige tert, sê Martie. Een met die spieren swaai die meisiekie al in die rondte. Verga, skree vy. Weg met die bronstige viekie. Vervloek is elke vlinder. Ten die tyd dat geselle die derde bedryf bereik, is Martie al naar van die honger by die deur uit om die kombuis te gaan soek. Vy sit en ruk bale staffing uit haar seat uit. Sy is buite haarself van koers. Sy skuim soos 'n brandslang, sy gie so gloed af dat 1000 mense sopnat sit van die sweet. In die visioen sy tyds afruk en kaal gaat begin rondspring. En soos die orkest die klimaks bereik, bol hy sy rug en lig sy knop direk na die spotlight. Vy is uit haar stoel uit soos 'n circuskanon. O, magtige magneet, skree sy, hier kom ek nou. En toe spring sy. Sy breek haar nek en ry F. En word eers 3 dae later wakker toe die verpleegster haar drip omruil. Engelkie sê sy vlieg net gang af en sê verroep stem, ek is hier. Ek het huis toe gekom. In die hel is waar jy is, sê Martin, sleep die stuk kombers het sy by die robot afgeknip het om intensive care se hoek. Bedek jou sonde, sê sy, dat jy kan berou kry. Vy draai haar oë muur toe. Ach, gaan huis toe, sê sy. Gaan vries, hoe kos snoe jou plantjies. Ek en my lam gat len net die wat jy gelees. Elke mens vat sy hart net een pad. Een kyk hier aan die een soek daar. Toe my lig kom, toe sien ek kom. Judge jy, maar sy sê lus kry.